Goeiedag vroue wat hom ken. Vandag wil ek iets besonders met jou deel. Jeremia 18 vers 1 tot 2 sê: Die Here het weer vir Jeremia 'n boodskap gegee. Hy het gesê: "Gaan na die werkplek van die pottebakker. Daar sal ek met jou praat." Vandag, liewe vrou, glo ek die Here wil met jou praat. Vandag moet jy hoor dat jy soos klei in die Here se hand is. Hy druk jou. Hy draai jou. Hy strek jou uit. En ek dink as hierdie klei kon praat, sou dit sê: "Nee, dit maak seer. Stop asseblief. Dis nie lekker nie. Hoekom sal 'n liefdevolle pottebakker my so seermaak?" Hierdie is en sal ongelukkig altyd 'n pynlike proses wees. Maar terwyl die pottebakker besig is met die proses, sê hy: "Klei, ek weet wat ek doen. Ek weet wat ek vir jou beplan. Voorspoed, nie teëspoed nie, 'n toekoms, 'n verwagting, iets om na uit te sien. En dis nodig om hierdeur te gaan as jy by daardie toekoms wil uitkom." En net sodra jy dink die proses is verby, plaas hy jou op die draaiwiel. Maar hierdie deel van die proses is heeltemal anderster as die eerste deel. Eers word die klei in die middel van die draaiwiel geplaas en dan druk die pottebakker sy vingers diep binne in die hart van die klei in. Hierdie is 'n kosbare, intieme tyd tussen die pottebakker en die klei. Die pottebakker vorm die klei, maar die klei moet ook vrywilliglik oorgee aan die hande van die pottebakker. Psalm 139 vers 23 sê: "Deursoek my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my onrustige gemoed." 'n Ander vertaling sê: "O God, U moet diep in my kyk. U moet weet wat binne in my hart is. U moet my toets. U moet weet wat ek dink." Hierdie vat natuurlik nederigheid van die klei. En ons weet ook wat die woord sê van nederigheid. Jakobus 4 vers 10 sê: "Onderwerp julle in nederigheid voor die Here en hy sal julle verhoog." So in nederigheid begin die pottebakker met hierdie proses in ons om die klei op te lig, om die klei op 'n unieke manier te vorm na sy wil en sy doel. En derentyd moet die klei homself onderwerp aan die hande en vingers van die pottebakker om 'n unieke voorwerp te vorm. En meeste van die werk gebeur aan die binnekant van die pot, want dis hoe God met jou en my werk. Hy werk diep binne in ons. Maar hierdie diep werk aan die binnekant sal altyd iewers begin sigbaar word aan die buitekant. 2 Timoteus 2 praat van 'n voorwerp van besondere gebruik, afgesonder en bruikbaar vir die eienaar. Maar nog steeds is die proses nie klaar nie. Maar nou kom een van die moeilikste prosesse wat ons so baie maal nie verstaan nie. 1 Petrus 1 vers 7 sê: "Sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud moet deur die vuur getoets word, en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus." Hierdie pot moet deur die vuuroond gaan, want 'n pot wat deur die vuur is sterker en meer veelsidig vir die eienaar as 'n pot wat nooit deur die vuur is nie. Maar uiteindelik vra ons die vraag: hoekom? Hoekom is dit nodig om deur hierdie hele proses te gaan? Dis nodig want hy berei 'n plek vir homself voor. Hy vorm en maak jou, want hy berei jou voor vir die volheid van sy teenwoordigheid binne in jou. 2 Korintiërs 4:7 sê: "Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons nie." Jy word gevorm en gemaak deur die pottebakker, sodat jy hierdie skat binne in jou kan dra, sodat sy teenwoordigheid en krag in en deur jou kan werk. Mag jy vandag jouself onderwerp aan jou hemelse pottebakker en mag hy jou so vorm dat hy nie net tuis voel binne in jou nie, maar dat sy krag in en deur jou kan werk. Nou liewe vrou, hierdie Hierdie video is gesponsor deur Streaming Live. Streaming Live is van Pretoria en omliggende areas 'n aanlyn platform wat jou geleenthede soos 'n begrafnis aanlyn uitsaai sodat mense wat dit nie kan bywoon nie ook deel kan wees daarvan. Gaan kyk gerus op die eerste comment hieronder. Klik op hulle link en gaan like hulle page en so kan jy ook later, wanneer jy 'n geleentheid het en mense wat ver is, mense wat oorsee woon, wat dit nie kan bywoon nie, so kan hulle ook deel wees van daardie besondere geleentheid. En as jy graag ons wil help om hierdie platform lewendig te hou, kan jou besigheid ook 'n video soos hierdie sponsor. Dit gaan gemiddeld uit na so 50 tot 60 000 mense en dit kan jou besigheid goeie blootstelling gee. En dit help ons natuurlik weer geweldig baie.